kan wees. En daarom, as hulle die opdrag kry, soos die Vader my gestuur het, stuur hy julle ook, dan gee hy homself vir hulle, en sê, ek is van nou af in julle, soos jou asem in jou is. En ek word in hierdie wêreld teenwoordig deur julle. En daarom kom hierdie vreemde opdrag, as ons dit net so hoor. As julle mense se sondes vergewe, is dit hulle vergewe, en as julle dit van hulle weerhou, is dit hulle weerhou. Wat beteken dit? Baie mense het dit nogal op hulle self geneem en gesê, wel, jy weet, ek kan jou vergewe, en as ek jou nie vergewe nie, is jy in groot moeilikheid. Waaroor gaan dit nie? Die woord wat natuurlik hier gebruik word is sondes. En as ons die woord sondes hoor, dan dink ons aan 'n hele lys goed wat ons kan opnoem, en dit hang af van watter kultuur jy is, van hoe groot wat 'n een is, en so meer. Maar as ons mooi in Johannes se evangelie kyk, dan het hy 'n besondere betekenis van sonde. Vir hom is sonde om nie 'n verhouding met God te hê nie. Dis hoekom hy kan sê, as iemand aan Christus behoort, kan hy nie meer sondig nie. Het julle dit al gehoor? En dan dink jy by jouself, goeie griet. Ek onthou hoe ons in die cafeteria baie ure, toe ek 'n student was, hieroor geredeneer. Hoe kan Jesus sê, as iemand aan Christus behoort, kan hy nie meer sondig? Dit beteken, as iemand aan Christus behoort, kan hy nie meer van God afgesny wees nie. Jy kan mos nie 'n verhouding met God hê en sê, ek is van God afgesny. En daarom, as ons sondes hier in hierdie teks so verstaan, dan sê dit, as julle mense van God afsny, is hulle afgesny. As julle mense in God se teenwoordigheid bring, is hulle in God se teenwoordigheid. En Johannes wil vir ons sê, dit is die werk van God se Gees. God se Gees help ons om ander te help, om God raak te sien. Ek onthou, toe ek besig was met my studies, het ek by Unisa gewerk. Ek sit in die teekamer in Ferdinand Huist, wat julle nou goed sal ken, is daar, en 'n baie groot professor wat eintlik te gou oorlede is, Willem Foster, by wie ek ook my studies gedoen het, sit daar saam. En Ferdinand sê, is dit die kere wat ek getwyfel het, die kere wat ek gesukkel het om te glo, het Willem my gehelp om te glo. En Willem, net soos hy is, sê, as dit nie vir Ferdinand was in my donker tye nie, sou ek moeilik geglo het. En dit is wat die Heilige Gees doen. Een van my studente het dit vir my eendag baie goed saamgevat. Hy was 'n ereveldwagter. En hy sê, ons werk is eintlik maar soos 'n veldwagter se. As ons nou wildtuin toe gaan, dan weet ons almal wat die diere is wat ons sien. Ons kan daar deurgaan en ons ken hulle. Maar as jy saam met 'n veldwagter is, dan help hy jou baie keer om die diere te sien wat jy nie sou gesien het as jy alleen was nie. Hy help jou om verder te kan kyk as net dit wat voor oë is.
Ander ding nogal met veldwagters, en ons het mos nou slim geword as ons in die wildtuin ry om dit ook raak te sien, is hulle laat mekaar weet, waar kan jy die goed sien? En dan ry jy al die groen karretjies soontoe, en dan, as jy slim is, dan ry jy agter hulle aan, jy begin kyk, né? En dit is wat die Heilige Gees in ons doen. God het in die eerste plek gekies om deur ons in die wêreld sigbaar te word. God het gekies dat ons gidse sal wees, wat ander sal help om God raak te sien. En ek kan dit sê op grond van wat Johannes hier vir ons skryf. Want dit is wat Jesus gedoen het. As 'n mens die hele evangelie lees van die eerste teken wat Jesus en Johannes doen tot die 7de een. Die eerste een is 'n lekker een, is by die bruilof in Kana waar die ouens se wyn opraak. En dan kom hy in hierdie mense se moeilikheid in. Die laaste een is ernstiger. Dis wanneer twee susters die enigste man in hulle lewe, Lazarus, verloor het en hulle nie weet hoe hulle nou gaan lewe nie. En Jesus vir hom sê, Lazarus, kom uit. Net so kantnootjie as Lazarus uitkom, is hy vasgebind met die grafdoeke. En Jesus moet sê, maak hom los, laat hy kan huis toe gaan. As Johannes by Jesus se graf kom, is die grafdoeke mooi opgevul. Wil Johannes vir ons sê, met Jesus se opstanding is die tyd van die grafdoeke verby. En dis deel van die boodskap wat ons kan dra. Daar waar ons kom. Wat gebeur by elkeen van hierdie tekens, soos Johannes dit noem? By elkeen van hulle word God se teenwoordigheid bevestig. En bring God mense wat ver kan wees, naby. Jy kan hulle maar almal gaan lees in die Johannes se evangelie. So as Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, beteken dit dat hy ons op die plek sit waar ons vir mense kan help om God raak te sien. En baie keer dink ons dit moet met 'n geprekery saamgaan. Maar almal van ons is nie prekerig nie. Baie van ons is net doenerig. En ek wonder baie keer of dit nie die beter manier is nie. Net daai ding wat jy doen. Dat iemand anders hoop gee. Dat iemand anders die lig laat sien. Dat iemand anders laat besef, God is hier teenwoordig. En dit is wat God ons voor toerus. En dit is waaraan ons weer dink as ons hierdie toets doen, om onsself te herinner op hierdie Pinkstersondag, wat God kom doen het. Nou is daar mense wat sê, ja meneer, maar God het dit net vir die disippels gegee om te doen, gelukkig hoef ek dit nie te doen nie. En daarom vertel Johannes dan vir ons van Thomas. Thomas wat nie teenwoordig is. En as hy daar kom, dat Jesus vir hom sê, hier is ek, sien my raak. En Jesus doen wat hy doen. En Thomas sien vir Jesus en hy besef,
my Here en my God. Baie interessant, nou hy dit sê, kom Jesus nie na hom toe en blaas op hom en sê, o ja, Thomas, jy was laas nie hier nie, so ontvang jy nou ook die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees het daar gekom op al die mense van Jesus, en dis hoekom hy praat van die 12, en nie van die 11 nie. Want vir Johannes is die 12 altyd die teken van die hele gemeenskap van gelowiges. En dan word ons ingesluit. Dan kom sy vir ons. Ook julle is deel hiervan. Gelukkig is hulle wat glo, al het hulle nie gesien nie. En hier sit ons vandag, meer of min 2000 jaar later. En ons kan glo, al het ons nie gesien nie. En daarom is hierdie saligspreking vir ons waar. Ons kan na mekaar kyk en vir mekaar sê, jy is 'n baie gelukkige mens. Jy is gelukkig, want jy kan glo, al het jy nie gesien nie. Dit is baie interessant hoe Jesus optree met Thomas. Thomas word later 'n baie groot leier in die kerk, en ons sê hele evangelie wat nou nie in ons Bybel is nie, die evangelie van Thomas. Thomas neem 'n belangrike plek in, want Jesus wip hom nie vir Thomas nie. Hy kom nie na Thomas toe met 'n verwyte en sê vir hom, hoorie Thomas, weet jy het nou die toets gedop, ek is jammer vir jou, uit die kamer uit. Miskien sluit die deur oop, ten minste hierdie keer. Nee. Die Here help vir Thomas om te glo. En dit is die groot werk van die Heilige Gees. Die Heilige Gees help ons om mekaar te help, om aan te hou glo. En as jy van hier af uitgaan, en jy wonder, hoe doen ek dit? Dan begin dit maar by wat ons in die begin oor gepraat het. Wees lief vir God. En wees lief vir die mense wat op jou pad kom. Want dit is wat Jesus gedoen het. Amen. Ons bid saam. Here, baie dankie dat U nie vir ons hierdie onmoontlike opdrag gegee het om te doen, en ons nie die toerusting gegee het om dit mee te doen nie. Dankie dat U ons draers gemaak het van die lewe wat in U is. Help ons as 'n gemeente om U in hierdie wêreld sigbaar te maak. Dankie Here dat dit nie net 'n ding is wat ons as individue moet doen nie, maar dat U dit vir ons as kerk gegee het om dit te doen. En daarom kan ek vir hierdie gemeente bid, in hulle besondere situasie, 'n besondere manier waarop hulle aan mekaar verbind is. Here, dat hulle mekaar sal versorg en sal versterk, maar dat hulle ook die wêreld waar hulle sal bevind, 'n plek sal maak waar U raak gesien word. Ons wil bid vir U kerk in ons land. Hierdie land wat soveel probleme het, maar tog 'n land is waarin 80% van die mense sê dat hulle aan U behoort. Help ons om mekaar te herinner
wie U is en van U teenwoordigheid. En dan wil ons bid, Here, vir ons wêreld. Ons wêreld waarin miljoene Christene vandag bymekaar kom en waar miljoene hierdie selfde woorde wat ons vanmôre oordink, ook oordink. Here, wil U daar, deur daardie miljoene sigbaar word in 'n te mekaar wêreld, waar die oorlog nie ophou nie, maar meer word, waar die hele bestel nie meer dieselfde is nie, en hom gekrap word, waar mense ontredderd is. Here, help ons wat gelowig is op elke uithoek van hierdie aarde, om mense te help om U raak te sien. Amen. Liewe broer en suster, ons sing hier is nou Dr. Kobus, baie dankie vir oggend se diens. Ek dink dit is belangrik om ons net te herinner dat Jesus deur ons teenwoordig is, en dit is so goed saamgevat in ons kerk se visie en missie ook, so baie dankie daarvoor. Dan wil ek net ook 'n paar afkondigings vir oggend doen. My kinders sê gewoonlik vir my, ek mag nie sê badkamers nie, maar ons nie 'n bad daar binne nie. So ons moet net familie aan ons span baie dankie sê vir die dames kleedkamers hierso, dit lyk baie pragtig. Baie dankie. Dan het ons ook nog kaartjies wat ons verkoop vir daar's 4 pryse, daar's 2 komberse, 'n skinkbord en 'n boek wat ons gaan gelukkige wending vertrek. So daar's nog 'n hele klompie kaartjies oor, so ons wil net graag vra dat daar nog mense is wat kaartjies wil koop, net vir Charlotte ook sal weet. Dan het ons weer koekies na die diens en koffie wat lekker gedrink kan word, en dit begin nou winter raak, so julle sal sien in die kerk, maar ons kombersies daar agter, so vat maar vir julle een as julle inkom en dis bietjie koeler reg. Dan wil ek vanoggend ook net vra, deur die week het Tannie Marie geval en sy het al 2 haar heupe gebreek. So sy word nou vandag geopereer, ek is nie seker hoe laat nie. So ek wil net vra dat almal haar en die mediese span en haar familie net in julle gebede hou, dat die operasie goed sal gaan en 'n sukses sal wees. Dankie. Broer en suster, kom ons sing ten slotte saam liedboek nommer 524, vers 1 tot vers 3. God roep ons om met woord en daad vir hom te leef en werk.
Suster, ontvang die seën van die Here en gaan met die vrede wat net God vir jou kan gee. Broer en suster, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is by jou vir altyd. Amen.